dat ons daar kan wegkruip, dat julle nie kan sien hoe my bene bewe van voor so baie mense moet staan en praat nie. En as ek te ver die weg gewees, moet jy julle net vir my wys om terug te beweeg dat daai mense kan sien en kan hoor. So baie welkom ook om almal wat op die Zoom diens inskakel. Julle is ook regtig baie welkom saam met ons vanoggend in die teenwoordigheid van die Heilige God. En vriende, omdat ons in sy teenwoordigheid is, wil ek vra dat ons stil word. Dat ons heeltemal stil word en vir die Here kom sê, wat moet hy vandag vir ons doen? Wat wil ek by hom hê? Kom ons word regtig mooi stil voor die Here. Here, in die heilige stilte beleef ons U. Ervaar ons U teenwoordigheid deur die Heilige Gees. En Here, hierdie is ons openbare verklaring dat hierdie diens gehou word in U naam, in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Here, want uit U en deur U en tot U is alle dinge. Amen. Vriende, genade en vrede vir julle, God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. En as ons vanoggend hierdie groet van die Here gehoor het, dan gaan ons hom antwoord met 'n loflied, wat ek nou maar wil vra dat ons gaan staan en saam sing. Dis eintlik 'n lied wat julle kinders baie meer sal waardeer. En voordat ons dit speel, wil ek net vra, julle weet wat 'n Sondag is vandag. Kom is vandag spesiaal. Wat word hierdie Sondag genoem in die kerk? Ja, dis Palm Sondag, nee. So nou sal julle die lied verstaan, dus kom ek nou spesifiek hierdie lied kies. Vriende, hier is nou die trio, ek nou al die goed gelyk met. Ek kan maar weer sit, dis nou klaar. Ja, vriende, dit maak ons lus vir lekker sing, nee. Ons kan nie wag vir die dag wat ons weer net vol kerk en weer sonder maskers, sonder enigiets en ons kan net sing en ons kan vir Christus sê vir my oor ons so hard speel as wat jy kan. Dit lyk volle bors tot die eer van God kan sing, nee. Dis Palm Sondag. Dit wat hierdie liedjie van gesing het. Dat dis wat die Here Jesus en Jerusalem ingestap het. Sy disippels het hom gevra, Here, waar wil U hê dat ons die maaltyd moet voorberei? Dan verwys na die Paasmaaltyd wat die Jode elke jaar gevier het. En wat het hulle gevier? Die verlossing uit Egipte. Die feit dat God hulle kon vrymaak het, dat hy hulle verlos het. Hulle het dit gevier. Daarom het hulle ongesuurde brood geëet, om daarmee iets te wys van die haastigheid waarmee hulle in Egipte moes pad gee. Ek meen, dit was, weet julle, dink gou vir jouself. Jy het een nag. Jy het een nag. Want jy kan besluit wat moet jy saamvat. Dan moet jy pad gee. Of jy is dood. Nee, so 'n nag moet jy nou vat. Wat kan jy saamdra? Jy gaan nou 'n lang pad voor. Verder het die bloed hulle herinner aan die Paaslam. Die bloed aan die deurposuine, wat beteken het dat die doodsengel gaan by hierdie huis verbygaan. En Jesus se disippels vra vir hom, Here, waar gaan ons hierdie maaltyd vier?
En dan sê hy vir hulle gaan, daar's 'n trek gereed gemaak, en dan wanneer hy moet ingaan en stuur hy hulle om 'n donkie te gaan haal. En hierdie is 'n ongelooflike profetiese aksie wat Jesus doen. Dit is in lyn met wat die profete aangekondig het. Want hulle het geweet, hulle het die profetiese woord geken wat gesê het, kyk, jou koning kom na jou toe. Hy ry op 'n donkie. En as jy enigstens twyfel of die mense die simboliek van dit verstaan het, of dit by hulle verby gegaan het, gaan kyk wat gebeur het. Hulle het die simboliek 100% verstaan. Die mense staan langs die paaie en hulle swaai palmtakke. Hulle sit hulle klere as 'n eerbetoon in die pad neer. Ouens trek hulle baadjies uit, hulle boeklet sit hulle daar neer om eer te bewys aan die koning wat Jerusalem binnegaan. Hier is ons koning. Hy gaan nou die mag vat. Vriende, en dan gebeur presies die teenoorgestelde as wat hulle verwag het. Hier kom die koning wat verhoog moet word. Maar die verhoog beteken aan 'n kruis. Hierdie koning het toe gekom om sy lewe te gee. Die koning wat al die eer, al die mag in die heelal het nie aan hierdie mag vasgehou nie. En dis hiervan wat Paulus skryf in ons teks volgens. Wanneer Paulus 'n gevangene is in Rome, dan skryf hy 'n brief aan die Filippense. En ek wil dit ook maak asseblief, maak die Bybel oop by Filippense. Vanuit Filippense 2 lees. En daar Filippi, dit was die eerste gemeente in Europa, né? Eerste gemeente in Europa gewees. Paulus het hulle gestig op een van sy sendingreise. Kom ons maak net eers oorte. Here almagtige God, baie dankie vir 'n ongelooflike voorreg wat ons het om in U huis te mag wees. Here, dankie vir elke druppel reën wat daar buite val. Ons eer U daarvoor. Ons beleef elke druppel as 'n seën uit U hand. Maar ja, Here, dan kyk ons na ons dam, wat die leegste is wat dit nog ooit in sy geskiedenis was. En ons harte breek. Ons breek vir daai boere in daai omgewing wat net nie meer kan nie. Ja, Here, en partykeer wil ons opstandig raak en vra, hoekom het sekere dele van die land sulke mooi reën en hulle damme loop oor en hier is dit kurkdroog. Maar dan ons smeek ons dat U sal reën gee. Dat U soveel reën sal gee dat daai dam oor. Maar Here, soos wat hierdie reën die aarde seën, kom bid ons dat U woord dit volgens sal doen. Dat U woord ons sal seën. Dat U woord soos wat hierdie druppels sag in die grond intrek en lewe bring en dinge laat groei. Dat U woord sag op ons harte sal kom lê en ook ons geestelik sal laat groei. Kom spreek dan, Here, want die kinders luister.
En ons lees uit hoofstuk 1 vanaf vers 27, so ons gedeelte begin. Hoofsaak is dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. As ek kan kom, sal ek self sien, of as ek nie kan kom nie, sal ek deur berigte hoor dat julle in volkome eensgesindheid standvastig saamstry vir die geloof in die evangelie, en julle in geen opsig deur die teenstanders laat afskeid nie. Dit is vir hulle teken van hulle ondergang en van julle redding. En dit kom van God. God het julle die voorreg gegee om Christus te dien. Nie alleen deur in hom te glo nie, maar ook deur vir hom te ly. Julle en ek het dieselfde stryd wat julle my vroeër al sien stry het, en waarvan julle gehoor het dat ek nou nog stry. Aangesien julle die troos in Christus ondervind het, die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die Gees, die innige meegevoel en meelewe, maak dan nou my blydskap volkome deur eensgesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewe. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moenie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat dan ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op goddelike wyse nie beskou as iets waarin hy moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken, Jesus Christus is Here, tot eer van God die Vader. En ons lees tot sover 'n baie aangrypende gedeelte uit 'n aangrypende brief. Paulus skryf hier, aangesien julle gered is, aangesien julle hierdie oorvloed liefde uit God ervaar het, aangesien julle al die ongelooflike genade ervaar het, nou moet julle lewe so wees. Nou moet julle saam stry vir die evangelie. En dan kom lê hy absoluut die klem op die eenheid van die kerk, die eenheid van gelowiges, een in liefde, een in hart, een in gees. Dis asof hy nie genoeg uitdrukkings kan kry om te sê dat die belangrikste ding vir die kerk, vir die gemeente, is hulle eensgesindheid. Hiermee sal hulle die stryd kan wen. Hiermee sal hulle die aanvalle van die wêreld wat hulle vyandig gesind is, kan weerstaan. Maar hier is die geheim, hulle moet een wees. Nou word ons die volgende grappie vertel. Hulle vra, wat gebeur as daar twee Amerikaners op 'n eiland uitspoel? Jy het al gehoor. Sê daar twee Amerikaners op 'n eiland uitspoel, dan stig hulle 'n vennootskap. Hulle sê daar twee Engelse daar uitspoel, en hulle kom op hierdie eiland, dan stig hulle klap. Nee? En hulle kuier baie lekker saam. Hulle sê, maar wat gebeur? Is daar twee Afrikaners daar uit? Dan stig hulle 3 kerke en 2 politieke partye. Vriende, as jy die geskiedenis gaan kyk, dit is amper of dit in ons DNA is om met mekaar te beklei.
En eintlik is dit so, ons voorouers het uit Europa gekom, want hulle was aan die beklei daar, hulle was ongelukkig. Kom hulle hier toe, in die suidpunt van Afrika. Nou bly die helfte hier in die Kaap, en die ander sê, nee, ons hou nie van die regering, ons loop. Trek hulle. Dan is die helfte daar oor die Drakensberg, en Natal, en die ander gaan hier so, en die Vrystaat, en die Transvaal, en daar iewers in die geskiedenis, kan jy dit glo? Dan besluit jy ons, hulle gaan 'n oorlog maak teen mekaar. Gaan lees daar geskiedenis, dan lê die ouers, broers, lê vir mekaar en kyk deur die teleskope van 'n geweer. Tot een mal ou met 'n wit vlag wat deur gejaag het en gesê hulle stop. Maar vriende, dis ons geskiedenis. Dis ons land se geskiedenis. Baie ouens. Dis hoekom daar soveel chaos in die stad is. Want in plek van dat ouens saamwerk en diens lewer en goed regmaak wat reggemaak kan word, is hulle heeltyd aan die beklei en aan die stryd. Jy nou hoef ons eers te praat oor die regering, nee, daar gaan dit nog 10 keer erger. En nou kom sê Paulus, maar in die kerk van Jesus Christus, kan dit nie so wees nie. Met Jesus self het gesê, as julle mekaar liefhet, sal die wêreld sien dat julle disippels van my is. Dit word die kenmerk van God se kinders. Maar hoe gebeur dit? Hoe is dit moontlik? En daarom vertel hy, skryf hy die volgende gedeelte, wat eintlik 'n lied was. Dit is eintlik 'n lied in die kerk gewees wat hulle gesing het. Waar sê die voorbeeld van Christus moet julle volg. Christus sit aan die regterkant van die Vader. Hy's God. Ons bely dit. Ons weet hy was van die begin af. Hy was van die begin af by God. Hy het die ereposisie in die hemel. Wat doen hy? Hy maak hom los van dit. Die hele beeld wat hier gebruik word is dat hy hom ontkleed. Hy ontkleed hom van hierdie mag. Hy kom staan nie op sy reg en sê, maar ek is die seun van God. Ek het die reg, ek het die mag om dit te doen. Hy kom ontkleed homself, hy doen afstand van die mag. Dan word hy 'n mens. En wanneer hy mens word, dan doen hy weer 'n keer afstand van alle eerbetoon, van al die mag wat hy kan kry, van al die gewildheid wat hy kan kry, doen hy afstand daarvan. Hy gaan was sy disippels se voete. Nou ek weet baie keer doen ons dit in sekere rituele en sekere goedes. Julle ons gaan dit nooit verstaan nie, want ons voete is nog oukei. Maar daai tyd het hulle geloopbare wil wees, of vuil stofpaaie. Die slaaf in die huishouding wat die laagste rang gehad het, hy het ouens se voete gewas. Dit was die slegste werk wat jy vir 'n slaaf kon gee. Dis die laagste werk gewees. Jesus gaan en hy doen dit. Jesus gaan en hy gee sy lewe prys. As Petrus hom beklei, hy haal sy swaard uit en hy kap Malchus se oor af. Wat doen Jesus? Stop hom. Mooi, stop. Ons gaan nie beklei nie. Hier gaan maak eintlik jou se oor weer reg. Dis sê. En Jesus gaan saam, hy sê my tyd het aangebreek. En al die beskuldigings word hier ingebring en hy verweer homself nie. Dat Pilatus die heidense regter,
Iemand op 'n punt kom en sê, maar hier's fout. Hy het gesê Jesus is onskuldig. En nog steeds word hy oorgelewer om gekruisig te word. En daar neem Jesus al my en jou skuld. Alles. Neem my op hom. Jesus het nie net vir sondes gesterf nie, maar hy het sonde op hom geneem en dit aan die kruis vasgespijker en dit oorwin. En finaal daarmee afgereken. Sodat ek en jy mag leef. En wanneer Paulus nou later die kerk van Jesus vervolg in die naam van godsdienst, nee, hy het by die kerkleiers van briewe kry dat hy die kerk kan vervolg, dat hy die Christene wil uitroei. Ontmoet hy die Here Jesus daar by Damaskuspad en die Here Jesus vra vir hom, Paulus, hoekom vervolg jy my? En hy leer die Here Jesus ken. En hierdie ou wat hierdie dryf gehad het en met geweld ouens gevange geneem het, gee sy lewe prys vir die evangelie. Hy sit in die tronk omdat hy die evangelie van Christus verkondig het. Hy gee alles wat hy gehad het prys sodat mense die waarheid van die Here Jesus Christus mag ervaar en beleef. En nou kom sê hy, al wat julle moet doen, is volg Jesus se voorbeeld. En die rede hoekom ons sukkel met eensgesindheid, is omdat ons dit nie doen nie. Hy sê, ons gaan dit ophou, om in ons eie belang te dink. As jy wat dis die issue. Elkeen is vir homself te belangrik. Elke wil op sy eie troon hê. Mense is absoluut magsbeheer. Mense hou van power. Jesus sê, los dit. Gee dit prys, gee dit weg. Volg my. Klim van jou troontjie af. It's not about you. Gaan nie oor jou nie. Die evangelie van Christus is baie belangriker. Hoekom voel ons so maklik selfbewus? Hoekom voel ons so maklik of wat is die regte woord? Hoekom is ons so lig geraak? Want dit gaan oor my. Wat jy net sê wat my te na kom. Maar wanneer ek en jy hierdie ding verstaan dat dit nie oor my gaan nie, maar dit gaan oor Christus, dit gaan oor die evangelie. Gaan oor die groter prentjie. En wees nou eerlik, dat hierdie teks kom trek eintlik 'n streep deur die voorspoedsteologie waarvan ons so lief is. Nee, hoeveel mense leef met dit? Ja, maar as ek die Here dien en die Here moet my seën en ek wil hierdie voorspoed hê. Hierdie teks sê, jy gaan teëspoed kry. Jy gaan moeilikheid hê. Jy gaan vervolg word. Reg oor die wêreld word Christene doodgemaak ter wille van hulle geloof. Ons het nou eers begin snap hoeveel ons by daai Christene kan leer. Hoe toegewyd hulle is aan die Here Jesus Christus. Onder die haglikste omstandighede. Ek sien 'n kerk waar mense moet loop in die geheim om daar te kom. Nou dit gereën, en die dak is stikkend en alles, en hulle staan daar so knie diep in die water. En hulle hou kerk, en hulle loof en hulle prys God dat hulle daar mag wees. Nou dink ek,
as die plek nou onder water was, of ons nou nog hier so gewees het, nee, sou ons dit gedoen het. Het ons nie te gemaklik geraak oor ons geloof het. Het ons nie begin om maar net te gewoond geraak aan die evangelie nie. Dalk moet ek en jy opnuut weer hoor, wat het Paasnaweek gebeur? Wat het Jesus gedoen? Wat doen dit aan my? En dat ek my lewe gaan prys gee, dat ek regtig bietjie van my gemaksone uitkom. En ander se belange bo myself stel. Jesus het aan my en jou gedink. Nou kom vra hy, doen dieselfde. Dink aan ander mense, nie aan jouself. Amen. Here almagtige God, dankie ook dat ons hierdie woord het. Help ons om dit te hoor. Help ons om te verstaan wat moet dit in my lewe veroorsaak. Wat is die impak van dit op my eie lewe? Here, kom die Heilige Gees en wys ons, want ons het nie altyd daai insig nie. Kom help ons om aan U getrou te wees. Amen. Vriende, dis 'n stuk in ons teks wat ons gelees het, en ons gaan dit volgende hanteer vir ons wet en ons skuldbelydenis. Maak dan nou my blydskap volkome deur eensgesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewing. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moenie net aan sy eie belang dink nie, maar ook aan die van ander. En dit is my interessant dat iemand het my dalk gehoor dat in die kerkordes van ons kerk staan dat een van die een van die ernstigste oortredings is om juist dit nie te doen nie, wanneer ons verdeeldheid bring in die liggaam van Christus. Dalk moet ek en jy onsself vra, is alles wat ek doen 'n getuienis van die eenheid? Is dit wat ek sê? Dit wat ek oor praat? Bou ek die eenheid in die liggaam van Christus? En onthou ook, die eenheid is wyer as net ons. Wat sê ek van ander kerke? Wat reg het ek om ander kerke, ander kinders van God, wat dalk goed net op 'n ander manier doen, te gaan afkraak en afbreek? Dis sy kinders. Moenie vir my sê, ja, maar hulle doen dit nie. Dis hulle saak met die Here. Ons staan voor ons, né? Ons kyk na onsself, eie harte. Bou ek die eenheid onder alle gelowiges, onder alle kinders van God. Leef ek in selfsug en eersug, gee ek dit prys vir die kruis. Word stil, vra vir die Here om jou eie hart oor hierdie goed te ondersoek. Here almagtige God, ons kom bely voor U dat ons skuldig staan. Baie keer is ons woorde so hard, so genietsig, so gemeen tussen broers en susters in dieselfde huis, tussen maats by die skool, by die werk,
Selfs hier in die kerk, Here. Ons bely dat dit nie U wil is. Ons bely voor U dat ons heeltemal te veel op onsself fokus en in ons eie belang dink en ons eie gemak. Ons bely dit as sonde. Ons bely dit as ongehoorsaamheid aan U. En ons pleit vir vergifnis in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, wanneer ons skuld voor die Here bely, dan is hy getrou en regverdig. Hy vergeef, hy spreek ons vry. Hy maak ons vry van ons skuld, sodat ons in opregtheid en liefde ook vir hom kan leef. Ons kan dit gaan doen. En nou wil ek jy uitnooi om ook saam met my ons geloof hardop te bely. Ek wil vra dat jy sal staan vir die geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Vriende, ek kan maar bly staan vir die slotlied. Ek moet dit net gou kry, so. Ekskuus, ek is waardeer dit regtig dat julle so geduldig met my is. En ek wil die seën van die Here oor jou uitspreek, en daarna moet ek net vinnig vertel wat Paasnaweek gaan gebeur. Maar ontvang eers die seën van ons Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, sal met elkeen van u wees. Amen. Vriende, net vinnig Paasnaweek, daar's nou 2 faktore wat 'n baie groot rol kan speel. Een is die weer, waaroor ons nie beheer het nie, die ander is die president, waaroor ons nog minder beheer het. So, afhangende van daar's gerugte dat hy 'n aankondiging gaan maak oor Paasnaweek. Ons moet hoor wat word gesê. As die goed bly soos wat dit nou is die redelik dat ons gaan aan soos in die verlede donderdag aan ons liefdesmaal hê saam met 'n nagmaal. As die weer mooi is, ons dit buite in die vierkant hou. Die gemeentebediening het 'n baie mooi ding beplan rondom dit. As die weer so is, goed verander, dit nie kan doen nie, sal ons in die kerk self op ons donderdag gaan daar soos uitgebreid 'n nagmaaldiens wees. Wat 'n manier op die heeltemal seker donderdag aansteek. Dan Vrydag, soos wat al die verlede stil nagmaal was, gaan dit weer wees. In die kerk, nou kan ek onthou wat se tyd ons gesê het. Van 7 af, vanoggend tot 11 toe. Hoe dit gaan gebeur, gaan iets op die skerm wees met geestelike musiek wat speel, jy gaan in stilte ervaring kom met die Here, en wanneer jy reg is, ja, kom sê en ons gaan weer nagmaal bring, dan sal met jou gebed. Sondagoggend, opstandingsdiens, dit sal ons in die kerk hê. Ja, in die aand natuurlik net die Zoom-diens. Is daar enige vrae oor Paasnaweek dalk? Dalk het ek dit te vinnig gesê. Is julle almal by? Wat sê? Vriende, ek sê vra. Ons het spesiale goedjies wat ons gaan koop, wat 'n pakket is wat daar brood en wyn en een dingetjie is wat ons vir mense gaan gee. Dit wil jou vra.
Ek moet onthou dat ons môre kry. Is klaar die baie, ons moet net betaal dan. Dankie vriende, wonderlike dag vir elkeen van julle. Baba julle op die Zoom ook. Ek sal kyk as jy iets wat ek ons gesien het. Dankie Dominee. Dankie julle, mooi bly. Ag nou nie jeug gebruik. Okay, goed.